Broeder en suster, ons buig nou voor die Here en ons vra dat hy die woord sal open vir die prediker, maar ook vir elkeen van ons soos ons hier sit. Ons hemelse Vader, dankie Here dat ons in hierdie oggend hier by mekaar kan wees. Dit is slegs genade van U, onverdiend. Daarom wil ons bid, Here, dat U ook, wanneer ons U woord lees, wanneer ons U woord oordink, U met die prediker sal wees, maar ook met elkeen van ons, om in ons hart te verkondig, die woord van lewe, die woord van genade, die woord wat ons oproep om U lief te hê en te dien. Ons vra dit, Here, alleen op grond van die groot genade en ontferming van onze Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Vriende, ons staan vanoggend weer stil by die Josef verhaal, by die senior lidmate se geleentheid het ek oor Josef gepreek, oor die tema God sorg altyd dat sy wil uitgevoer word. Vanoggend gaan ek ander dele van die skrif lees, maar die tema is ook anders. As daar hier en daar iets oorvleuel, is dit maar gering. Ons gaan begin by Genesis 39, vers 6. Hoofstuk 37 vertel hoe die broers van Josef van hom ontslaag geraak het en hom verkoop het na Egypte toe, en nou het hy sy in Egypte en hy daar by Potifar diens gekry. En dit is Potifar, dit is van vers 6 af, hy het alles aan Josef oorgelaat en hom aan niks gesteer nie, behalwe aan sy kos. Josef was fris gebou en mooi. Na sy vordering in sy eienaar se huis het die se vrou na Josef gekyk en vir hom gesê, kom slaap by my. Maar hy wou nie en hy het vir sy eienaar se vrou gesê, meneer steur hom aan niks van dat ek hier is nie. Wat hy besit het hy onder my sorg geplaas. Daar is niemand wat in hierdie huis meer gesag het as ek nie. Meneer het niks van my terughou nie, behalwe vir u, want u is sy vrou. Hoe kan ek so 'n verkeerde ding doen? Ek sal mos teen God sondig. Sy het dag vir dag by Josef aangehou, maar hy het bly weier om by haar te gaan slaap. Op 'n dag toe Josef in die huis ingaan om sy werk te doen, was daar niemand van die ander slawe in die huis nie. Toe gryp Potifar se vrou hom aan sy klere en sê, kom lê by my. Maar Josef het buitentoe gevlug, terwyl sy 'n stuk van sy klere in haar hand hou. Hierna het mevrou Potifar bekwame liefster geword en gesê dat sy vir hom geweer het en dat hy 'n stuk klere in sy hand, dat 'n stuk van sy klere in haar hand gebly het, want Josef wou moeilikheid maak en sy die storie ook weer net so effens gewysig vertel vir Potifar. En toe gooi hulle hom in die tronk, die koninklike tronk. En daar het hy nou ook vordering gemaak
Want die Here was met hom en hy was toegewy en die hoofopsigter het hom gevra om hom te help. En toe kom daar 2 van die koning se amptenare in en hulle lyk baie bedroef. En toe vra hy vir hulle wat gebeur. Hoofstuk 40 vers 8. Hulle het hom geantwoord, ons het elkeen 'n droom gehad en ons weet nie wat dit beteken nie. Toe sê Josef vir hulle, God ken julle drome se uitleg, vertel die drome vir my. En die een sy droom was gunstig, en toe die ander ook sy droom vertel, maar die was ongunstig. En toe het hy vir die skinker gevra, as jy thuis kom, weer in die diens van die koning, vertel hom van my, maar die skinker het van Josef vergeet. Hoofstuk 41 vertel van die farao se drome, en nou vers 15 en 16, toe die farao niemand kon kry nie, toe die skinker skielik onthou van Josef en hy toe vir die farao van Josef vertel en Josef is nou vir die farao. Vers 15 sê, en farao het vir Josef gesê, ek het 'n droom gehad, maar daar is niemand wat dit kan uitlê nie. Toe het ek van jou gehoor, jy lê 'n droom uit as jy hom hoor. Josef het vir die farao gesê, nie ek nie, God gee die goeie antwoord vir u. En die antwoord was dat hulle moet voorsorg tref vir die maarjare. Want daar sal 7 maarjare wees en 7 vetjare. En as hulle nie in die vetjare sorg vir die maarjare nie, dan gaan 'n groot hongersnood toesak op Egipte. En die hongersnood het ook Palestina bedreig en die broers van Josef het daarna toe vertrek om koring te koop. Maar Josef het hulle herken, hy het ook hulle taal geken nog steeds, alhoewel hy 'n tolk gehad het, maar hy wou sy identiteit van hulle weghou. En toe vra hy of hulle nog 'n broer het, en die sê toe, hulle die klein broertjie wat nog by die pa is. En toe vra hy nou, volgende keer as julle kom koop, moet julle die broer saambring. En hulle het lank met pa Jakob gebeklei daaroor om Benjamin saam te vat, en eintlik toe gee hy in, en toe hulle in Egipte kom, toe het Josef vir hulle koring gegee en hulle goed behandel en vriendelik, maar hy sê vir sy opperbediende, sit my goue beker in Benjamin se sak. En toe Benjamin, toe hulle net skaars weg was, toe kom die hoofopsigter weer daar by hulle en sê, hy kan nie verstaan nie, hulle is so goed behandel en nou het hulle sy eienaar, sy baas goue beker gestuur, die beker waarmee hy die toekoms voorspel. Broeder en suster, net so kant aantekening, dit is heel waarskynlik 'n spottery met die toekomsvoorspelling wat die Egiptenare gehad het met bekers en ander dinge. Ons het geen aanduiding dat Josef daarin geglo het nie. Maar hy moet die saak toe baie ernstig maak en die einde van hierdie saak is dat nie net Benjamin teruggaan na Egipte toe nie, maar dat almal teruggaan. En Juda het daar 'n hartroerende pleitrede gelewer, want hy sê nee, hy wil liewer in Benjamin se plek wees, hy sien nie kans om weer Jakob te sien met nog een van sy seuns
weg nie. En toe het Josef vir hulle vertel, hy is Josef, en hulle het hom, en hy stuur toe, saam met hulle, waans, wat Josef sou gaan, wat Jakob moes gaan haal het, vers 28 van hoofstuk 45, en hulle pa Israel het gesê, ek verlang niks meer nie, my seun Josef leef, ek wil hom net sien voor ek sterwe. En toe trek Israel 66 mense na Egypte toe. Broeder en susters, 'n nuwe jaar lê voor ons. Die eerste week is al verby. Vanoggend moes ons die Epifanie, die Epifanie kleed opsit. 6 Januarie is Epifaniedag in die lande wat Kersfees op die 6de vier. En die gebruik in die Christelike kerk is dat Kersversierings die 6de uit die huis uitgeneem moet word, dat die Kerssymbool van die kanselkleed afgeneem moet word. Ons is nou in die tyd dat God by ons is. Dominee Willie en Dr. Lisette kan meer uit die Nuwe Testament preek. Ek is gelei om oor hierdie tema te preek. Broeder en suster, 'n nuwe jaar vra dat ons bepaald, eerlik voor God moet wees en bepaal waar ons staan en ons moet ons toewyding daarop bou. Die inleiding is, broeder en suster, in die Josef vertelling tree karakters op asof die fout elders lê. En die kern van die saak is, soos 'n Nederlandse predikant vir my bewus gemaak het, daar is die Christen is altyd tussen twee magte of twee verantwoordelikhede of twee werklikhede vasgevang. En die eerste is, God bepaal baie dinge. In 'n sekere sin bepaal hy alles. Maar hy sluit nooit ons verantwoordelikheid uit nie. En hierdie broers van Josef het miskien besef wat Josef se drome inhou, dat hy een of ander tyd 'n belangrike figuur sou word. En as hy 'n belangrike figuur is, dan moet hulle voor hom buig. En daarvoor was hulle nie lus nie. Die nare werklikheid is, hulle het hom in die put gegooi, om weer uitgetrek en as slaaf verkoop na Egypte toe. Nou is hy in Egypte. En daar kon hy agterkom, hy word 'n belangrike figuur. Die Josef vertelling is so 'n stilswygende bevestiging dat God, wat in die agtergrond beskik en bestuur, die hooffiguur is in al die tonele wat in die Josef vertelling voor ons afspeel.
Jy lees niks, jy lees nie dikwels van God nie. Maar hy is nou in die agtergrond en hy is die hoofiguur. Of anderster moet ons sê, die verbondstrou wat in en deur ons ellendes by ons staan, kenmerk hierdie hoofiguur. Ons moet sy hand leer raak sien in alles wat gebeur en ons verwonder oor die gemak waarmee God die deurmekaarspel van mense se dwaashede, emosies en sondes kan laat meewerk om sy doel te bereik. Die gedagte skep die algemeen menslike gedagte dat die mens slegs spionne op die skaakbord is waarop God speel. Mense wil so maklik sê, dit's my lot. Alles wat gebeur is my lot. En wie word geblameer? God. God het die lot verkeerd hanteer. Die drome bring 'n nuwe verstaan van die toekoms na vore, maar Josef bly sit in die gat. Want die skinker het van hom vergeet. Ons kan sê, dis lot. Ja, in 'n sekere sin. Want God wou iets met Josef doen. En as die skinker se woorde waar geword het, en hy het dit daar verkondig, en die koning het gekom en Josef vrygemaak van die gevangenis, dan het hy miskien teruggegaan, hy het miskien nie eens by Jakob uitgekom nie, en dan het die hongersnood gekom en daar was niemand wat leiding kon geneem nie. Lot. Maar daar is ook verantwoordelikheid. Dis nie ons bemoeienis wat in die eerste plek alles doen nie, maar dit doen ook 'n groot deel. As ons mooi luister na die teks, dan kry ons 'n korreksie op die menslike verweer dat hy of sy bloot 'n pion op God se skaakbord is. Juis verskeie episodes of verhalende eenhede in die storie dra daartoe by. Elke eenheid vervul 'n funksie in die geheel en word so gekombineer om in die innerlike groter eenheid te kry. By wyse van een stel onderskeidinge kan ons te berde bring. Die voorliefde en voortrekkery van Josef deur sy pa en die uitwerking daarvan op die broers, en ons kan ook sê op Josef. Josef het dit baie geniet om so 'n mantel te hê wat die prinse dra, wat die belangrike mense dra. En die broers het hom gehaat. Nommer 2, Josef se drome en die uitwerking daarvan. Hy droom van die gerwe en die sterre en sy broers buig voor hom. En die broers sê nee, dit is te moeilik om dit te aanvaar. Nommer 3 is die broers se gevolglike beplanning om Josef uit die weg te ruim. En hulle doen dit deur hom in die put te gooi. En die 4de is die rou van Jakob oor Josef deur die res van sy lewe tot hy Josef weer sien. 45 vers 28 sê, my seun lewe nog, ek gaan hom weer sien. Dis toe dat sy rou eintlik ophou. En Josef se ervarings daar in Egipte.
Maar nou kom ons by die ander, by die verantwoordelikheid. By al hierdie sake wat ons genoem het, wat God beskik het, was daar nog steeds die mens wat verantwoordelikheid moes geneem het. Die broers moes gedink het of hulle Josef so gaan haat, of ten minste hom in elk geval gaan haat, want daarin is sonde. Daar sonde in Josef deur die voortrekkery so ernstig op te neem, dat hy dink hy is die enigste een in die familie uit wie die son skyn. Jakob se rou het hy ook weer besluit, want hy kon besluit het om oor die rou te kom, en Josef moes 'n paar keer besluit in Egipte. In Potifar se huis het hy reg besluit, miskien vir die eerste keer in sy lewe, en toe beland hy ook in die moeilikheid, omdat hy reg besluit het, gehoorsaam was aan God. En as 'n mens mooi kyk, dan sien jy by Josef, sy eerste dade lei tot mislukking, en dis die tweede dade wat tot welslaa lei. Maar as ons dit so 'n bietjie dink wat die inhoud daarvan is, dan sien ons God vorm 'n oorkruispatroon. Die hoogmoed van Josef het tot sy vernedering gelei, en sy nederigheid en sy gehoorsaamheid aan God het tot sy verhoging gelei. En so word die opstand van die jongmens Josef en sy opstanding na alles geïllustreer. Mooi beskou, kom hier na vore die tweede kant van ons geloofslewe. In hierdie vertelling wat geen enkele eienaardigheid mis, wat die spanning kan laat vermeerder nie, vleg die menslike verantwoordelikheid met groot sielkundige fynheid in op die skering van God se beskikking. En broeder en suster, dit is wat vir ons gaan voorlê in hierdie jaar. Maak nie saak wat gebeur nie. Die aanvanklike arrogante Josef word naderhand iemand wat ombuig voor God se wysheid. En hy begin wys handel. En dan loop die hele verhaal van Josef van een spanningspunt na 'n nog hoër spanningspunt, totdat hy hom aan sy broers bekend maak. En daarin is selfbeheersing ook weer kenmerkend van hom. Hy het sy broers erken, maar hy steek dit weg vir 'n lang tyd in selfbeheersing, want hy wil uitvind of hulle nog so oor hom voel. En hy sal sien as hulle so met Benjamin wil handel soos hulle met hom wil handel, om alleen vir Benjamin alleenig in Egipte laat bly, dan het hy eintlik min van sy broers sien gebeur. Maar sy broers het verander. Hulle dwars deur die tyd altyd onthou die smart van Josef toe hulle hom in die put gegooi het. En hulle gewete kon hulle nooit wegkom nie van wat hulle verkeerd gedoen het. Vriende, partykeer dink die mense, as jy nou nie gestraf word nie, dan het jy nie straf nie. Maar as jy 'n gewete het, vriende,
dan lei jy dwars deur jou lewe aan jou verkeerde dade. Die preek val in 2 dele uit. 1, ons kan lewe asof die blame na God se kant toe gegooi moet word, en dan die tweede is, die goddelike leiding sê, durf die lewe aan van waar jy nou staan. In die lewe van Josef was lot en skuld ineengestrengel. God het in Josef se drome flitsse gegee van wat hy vir Josef bestem het. Slegs op God se manier is dit vir Josef sowel as vir sy broer Israel tot werklike heil. Dit het later gebleik. Later het dit duidelik geword dat Josef se drome in sy ouerhuis 'n voorspellingskarakter gehad het. Bloot op menslike vlak kan dit uit 2 standpunte betrag word. Ons kan sê die drome van Josef openbaar 'n vermetele mens, of ons kan sê daar's goddelike heenwysing na die toekoms. En hierdie twee hoef nie teenoor mekaar te bots nie, want dit het wat gebeur het. Die voorseggingsgehalte daarvan maak Josef nie 'n heilige nie, allerminst. En Josef se hooghartigheid het die voorseggingsgehalte daarvan nie op nie. So verborgen is God se werk. Ons kan slegs met verwondering hiervoor staan in die vertelling waar die bose planne van die broers teenoor die goeie planne van God gestel. Miskien word daar min van die karakter van Josef vertel, maar as jy fyn lees, dan sal jy agterkom, hy was nie net liggaamlik mooi nie, hy het ook 'n mooi karakter gehad, en dit is deel van die agtergrond van hierdie haat van die broers, want hy het vir sy broers eintlik 'n preek gewees, 'n lewende preek, dat hulle in hulle verkeerde lewenswyse nie kan volhard nie. Wanneer Josef sy posisie as sy pa se gunsteling verloor het, dan sien ons 'n verandering in sy gedrag. Nou begin hy wys handel. Byvoorbeeld deur die afwysing van die lastige suggesties van sy baas se vrou. Wat oor Josef as lot gekom het, staan nie los van sy pa Jakob se skuld nie. Jakob het vir Esau bedrieg. En ons kan sê die bedrog en alles wil eintlik vooruitgryp wat God wil gee. Wil Jakob gryp. Hy kan nie wag nie. Sy klok is nie ingestel op God se klok nie. Hy is so bang hy mis die seën dat hy moet skelm wees. En dit het sy lewe eintlik gekenmerk om vooruit te gryp. En nou dat Josef gebore is as 'n laat lammetjie by sy lieflingsvrou, toe het hy ook weer vooruit gegryp. Hy het op een of ander manier besef dat Josef se drome werklikheid is, en hy was bereid om daaronder te buig. Maar hy maak weer vroegtydig die mantel, die mooie prinslike mantel, die hoogwaardigheidsmantel, om vooruit te gryp. Josef het nog nie koninklike waardigheid gekry nie, hy kry dit eers in Egipte, maar Jakob wou dit gryp. En dit is Jakob se skuld. Jakob het so goed met hom gemeen. Josef is deur Jakob omring met 'n onhandige liefde wat vooruitgryp. Van Jakob se kant is daar gehegtheid aan hierdie kind. Mens kan dit verstaan.
Hy beskryf hom as 'n kind van sy ouderdom, meer korrek, die seun van sy onvrugbare lieflingsvrou Rachel. En broeder en suster, dis een van die bittere ironie in Jakob se lewe, is dat hy die 2 vrouens gehad het, 2 susters, en die een het hy gehaat, en die ander het hy lief gehad. En die een wat hy gehaat het, Lea, het kinders gegee. En die een wat hy lief het, was onvrugbaar tot op die laaste. Josef het sy verhouding met Esau weerspieël gevind in sy verhouding met Josef en die verhouding met sy broers. Die goddelike keuse het Jakob bo Esau gestel. Nou stel die goddelike keuse Josef bo sy ander broers en selfs bo Jakob self. Josef is dus in hierdie opsig beter as sy pa Jakob. Jakob aanvaar hierdie beskikking en dit blyk uit die groot liefde van Jakob vir Josef, anders as baie ouers wat dit nie kan verdra, dat die kind beter as hulle is nie. Die voortdurende beskaming wat van Josef se karakter by die herinnering aan sy eie verlede op hom moes uitgaan, het hom nog meer aan hierdie kind verbind. Jakob is bekoor deur en bewonder die reinheid, die van siel van Josef. As nuusdraer het Josef geopenbaar dat hy sommige lastige karaktertrekke het. Broeder en suster, hy het nie besluit, hy droom nie. Hy het ook nie die inhoud van sy drome besluit nie. Maar hy kon besluit hoe hy dit aan sy broers vertel. En hy het dit aan sy broers vertel op 'n pronkerige manier. Hy wou nog sê vir hulle, hy is bokant hulle. En toe hulle hom sien aankom, toe hulle hom in die put gegooi het, toe sê hulle, daar kom die dromer aan. Of ons kan dit beter vertaal, daar kom die boobas dromer aan. Hulle het 'n hekel gehad aan daardie verwende mannetjie. Maar dit is 'n mak manier om hulle gevoelens te verbeskryf, want alle geruime tyd kon hulle nie meer verdra nie. Hier is hartgrondige afkeer en haat. So staan dit in die Bybel, hulle het hom gehaat. Nou kan jy dit lees, ons het die liefdesgebod gesê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dit staan ook in die Ou Testament. Hier is verkeerde verhoudinge. Miskien moet ons sê, daar was aanvanklik nie so 'n skerp besef by Josef van 'n persoonlike verhouding met God nie, maar daar's later 'n duidelike erkenning van die bewustheid dat God die lewensgang van mense bestuur. Sy gehoorsaamheid aan die wet van die Here met die versoeking wat tot hom gekom het, illustreer dit. Die lot van Josef is geheimsinnig geweef van goddelike drade, maar tog deur die geestelike ongeoefende hande van Jakob. Jakob se sondes kry jy in die lewe van Josef. En hy het maar voortgevleg met sy eie onhandige liefde, totdat dit uitbars in die groot tragedie van Josef in die put.
Die goddelike etiek sê, sien God se beheer raak en erken dit. Die weë van God is betroubaar, maar die mens wil dit nie erken nie. Hy is geniaal om die skuld te verskuif. Sedert die sondeval ken almal die meganisme van adresverskywing. Byvoorbeeld, Adam en Eva in die paradys. Ons wil byna uitroep, arme Adam wat so 'n vrou gekry het. Dan weer arme Eva wat so 'n duiwel ontmoet. Dan nog 'n slag, arme duiwel wat God toelaat om so 'n ramp oor die mens te bring. En wie is die skuldige? Die arme God is die laaste adres. En hier in die Josef vertelling weer, arme Josef wat so 'n mantel kry. Arme Jakob wat so 'n mantel maak. Arme God wat Jakob toelaat om dit te doen. Of ook, arme Josef wat sulke drome kry. Arme broers wat so sleg voel oor Josef se drome. Arme God wat die broers in put gee om Josef in te gooi. Of arme broers wat die Midianiete sien en Josef optrek en verkoop. Arme Potifar wat so 'n wulpse vrou het. Ons kan so aangaan. En broeder en suster, besoek aan die gevangenisse is in hierdie opsig leersaam. En 'n besoek aan die eie huis eweneens. So sien jy dat ons meesters is om die skuld eintlik by God te kry. Ons kan nie anders nie. Dit was ons lot. Jy sien, ons eindig deur ons sonde of ramp na God te herlei as 'n lot. Dan reken ons staan onskuldig. Afgesien daarvan dat vir die optrek deur die broers, het hierdie broers moord gepleeg. Al was hulle optrede teen Josef 'n uitgesproke uitdaging aan God se drome. Nou sal ons sien wat van sy drome word. Onbewus is in hulle gedagtes die God wat hom sulke drome gegee het. Die tweede punt, die goddelike leiding sê, durf die lewe aan van waar jy staan. Die gesin Jakob weet baie goed dat God self deur drome spreek. Tog wanneer Josef met sy drome kom, het Jakob hom oor sy vrymoedige spreuke oor sy hoë posisie berisp. Josef is nie verleë met hierdie uitverkore posisie nie. Hy skyn dit nogal vanweë sy voorgetrekte posisie van selfsprekend aanvaar. Dit hoort by hom. Op 'n manier is die gedrag paslik by hom. Hy is nog 'n jong seun van 17 jaar. Hy kan nog nie uitblink deur fyne taktiek van 'n gerypte gevoel vir verhoudings nie. Waarin het Jakob verkeerd gedoen? Sy sonde was vooruitgryp. Hier is nog 2 gevalle waar 'n mens homself in ongeluk dompel oor die heilswoord aan hom wat hy nie geestelik verwerk nie, maar vleeslik en wel in ongeduld aanskou. Broeder en susters, as God jou tot 'n taak verkies, dan mag jy nie in sonde dink, jy het reg daarop nie. Die broers moes leer dat God 'n ander lewenswyse vereis. Ook 'n predikant mag nie dink ek is predikant en nou wil hy koninklike mantel dra nie. Een man kan nie dink, een mens of een vrou kan nie dink, ek is nou een omgee groepleier en nou moet mense voor my buig nie. Daar is 'n ander lewenswyse. Die broers kon wel weet dat God se doen ook die natuurlike orde van sake omkeer. Dit is
gebeur met Jakob? Hy is die tweede geborene en hy kry die eerstgeboorte seun. Josef is nommer 11 gebore en nou kry hy die drome. Nou moes die broers nie daarteen gerebelleer het nie, want God kan dit doen. God is aan niemand verskuldig om iemand bo jou te plaas nie. Al sou die boodskap van God met nog so'n geweld op 'n oomblik die hart binneval, moet dit net so snel uitgewerp word. Toe God tot 2 maal toe die sluier van sy raadsplan oplig, moes die broers, al was dit nie terwille van Josef nie, dan terwille van God, stil te word en te luister. Dit gaan by God tog nie wat van benede is nie, nie die oudste nie, nie die vromste nie, nie die wysste nie, maar wat van bo af as die mindere tot die meerdere gemaak word, sodat mense niemand sal kan roem nie. Die ongeduld van die geloof wil by God altyd 'n handjie bysit, omdat dit meen dat reeds in die vroeë môre dit reeds 11:55 is. Die ongeloof vergis homself met die tyd, omdat die klok nie gelykgestel is met die aanwysing van die hemel nie. Jakob vermoed dit, die broers nie. Dit was vir Jakob ook nie maklik om dit eerbiedig te aanvaar nie, omdat hierin die wens van God nou jy saamval met sy eie wens. Toch is die geloof in hierdie knap en charmante vrou nie heeltemal dood nie. Om Josef is ook gebid. Die charmante vrou in hierdie geval is Rachel. Al kom hierdie kind op die gebed, maar sekerlik nie alleen om die gebed nie, by die geboorte roep hierdie verrukte moeder wat haar dors van baie jare begin te les aan hierdie weelde van hierdie besit. Genesis 30:24, die Here sal my nog 'n seun gee of toevoeg, nog 'n seun gee of wegneem. Dit maak eintlik nie saak nie, die smaad is nou uiteindelik weggeneem, dit kan albei moontlikhede beteken, dit vertolk die diepste beweging van haar siel. Weer 'n winspunt vir Rachel en 'n verliesaantekening of inskrywing vir Lea. Die mededinging en die slymerende haat wat soms na buite deurbreek, sal hulle daarby kom, maar nie goedkoop nie. So lank gaan hierdie stryd om Josef terug. Toe Josef se broers na Egipte kom om voedsel te koop vanweë die hongersnood, kom die spanning in die verhaal. Josef wat hulle herken, tree hardvochtig teenoor hulle op. En die Benjamin beker het ons al reeds na verwys. Die huismeester het was welbewus wat agter hierdie optrede gesteek het, beklemtoon dat die een by wie die beker gevind sou word. En dit is daar waar Juda besluit het, hy gaan saam, en al die broers het saam teruggegaan, maar Josef het die pleitrede so ernstig gelewer, dat Josef in trane uitgebars het. En toe Benjamin gesoen het. Hulle het self Josef destyds as slaaf na Egipte verkoop, tans sal hulle almal lewenslang in Egipte slawe bly, sê hy vir hulle. Trouwens, hulle durf ook nie daaraan dink om sonder Benjamin terug te gaan nie. Broeder en suster, 'n totale verandering. Wat het gebeur? Hulle neem nou verantwoordelikheid vir hulle dade. En in hierdie jaar, broeder en suster, gaan lot oor ons kom. Sekere dinge sal ons niks kan doen nie. Maar ons kan altyd weet, ons kan God se lot hanteer. Dis ons verantwoordelikheid. Die lot kom soms hard neer.
Dis nie altyd maklik nie. Dis nie altyd lekker nie. Maar as jy in godsvrug aanvaar wat God oor jou bring, dan kan jy met vreugde die lewe aandurf. En ek dink altyd aan die twee Namakolandse boere. In 'n tyd van droogte, toe die een boer 'n bordjie opgesit, God is nie daar nie. En sy buurman het dit gesien en hy vat toe 'n ander bord en hy sit dit daar by sy hek. En hy sê, God is hier. Ek kies dat God hier sal wees. En ons kan in hierdie jaar kies om in elke tree van ons lewe God by ons te hê. Dis die wonder van genade. Dis die wonder van gehoorsaamheid aan God drie-enig. God is hier by ons. Amen. Kom ons bid saam. Onse hemelse Vader, dankie Here dat ons ook in hierdie dag by mekaar kan kom. Ons het gesing van U lof en ons wil dit ook vir U bevestig dat ons U ken as die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, aan wie al die heerlikheid behoort. Ons wil vir U sê, Here, ons weet dat ons dikwels sondig, maar ons weet ook dat ons gepleit het vir skuldvergifnis in hierdie oggend. En daarom wil ons lewe as mense wat vergewe is. Ja, Here, dis ook ons verantwoordelikheid om die skuldvergifnis te aanvaar en daaruit te lewe. Ons kom en ons wil voorbidding doen hier, Here. Ons staan vandag in ons land voor ekstreme hitte. Ons staan voor ekstreme droogtes daar in die Weskaap, maar ook in groot dele van ons land. En ons kan maar net bid, Here, dat U vir ons sal leer om U hand in alles raak te sien en te bly bid, in die wete dat ons God altyd getrou is. Ons weet nie op watter tyd nie, maar op sy tyd sal hy vir ons die nodige gee. Ons wil ook bid, Here, vir die regering van ons land, ook daar waar die ANC 'n nuwe leier gekies het. Ja, Here, gee tog dat U by al die menslike keuses, foute, dwalinge, vir ons die heil uitwerk van ons land. Ons bid vir die regering op 3 vlakke, nasionaal, provinsiaal, plaaslik, U weet watter werk hulle almal moet doen. Gee tog, Here, dat dit nie net in teorie sal wees nie, maar dat mense bewus sal word van hulle taak en verantwoordelikheid daartoe. Ons bid ook, Here, vir die kerklike lewe in ons land. Gee dat ons mense altyd sal soek om die hand van ons God en Vader vas te hou, want die hand is uitgestrek na ons toe. Daarom wil ons bid, Here, vir die kerk in ons land. Ons wil bid vir mense wat die woord verkondig oor al die grense wat daar mag wees, na almal wat nog nie glo nie. Ons wil bid, Here, vir die kerk in sy wye verband, allerhande organisasies in Christelike verband.
Maar ons bid ook besonderlik vir die NG Kerk, dat ons u woord, u lig, u waarheid sal dra. Ons kom by ons plaaslike gemeente, ons bid vir die leraars en gesinne, veral hier in die nuwe jaar, ook waar daar aanvegtinge kan kom na hulle kant toe, en dikwels sal kom. Ons bid vir die kerkraad en die omgeegroep leiers, hulle gesinne, al die gemeentelede en al die aksies van die gemeente, maak nie saak waar hulle werk nie. Ons het gehoor van die vleisprojek wat weer begin. Maar ons bid ook besonderlik, Here, vir mense wat aangeveg word, die noodlydendes, die beproefdes. Ja, Here, ons het 'n lys van siekes aan u gehou. Ons bid, Here, daar vir geneesere, verpleegpersoneel, maar ons wil ook bid, Here, dat mense u hand sal sien in alles. En ook in tevredenheid sal lewe, wat die Vader in sy wysheid ook mag bring. Dan bid ons ook, Here, vir mense wat nog rou is by sterfgevalle. Ja, Here, die jaar wat verby is, het baie van ons geraak. Wees u die een wat ons elke male verseker, u is by ons. Ons bid in hierdie oggend, Here, vir padveiligheid. Ons is dankbaar vir mense wat veilig teruggekom het, maar ons wil almal nog opdra aan u wat nog op pad is. Gee, Here, dat ons u reg sal erken, dat u die reg het om te gee en te neem, soos u wil. Ons vra dit alleen op grond van die oneindige liefde van Christus Jesus, wat in ons hart weerklank vind. Amen.